Assen. Julle se moet dieselfde lyk. Like. Okay, mamma. Nou toe, kyk mooi waar's myne, Lindo. Waar begin myne? Antai, waar begin myne? Kyk daar, by daai lyntjie. By daai lyntjie. Probeer eers self, daar's sy. Maar kyk, my bene is groot oop. Daar's sy. Mooi, Antai. Laat hy bo raak. Soos mama sê. Daar's sy, Lindo, en wat doen die korter toutjie? Sien jy, hy het 'n swart punt. Oh nee, myne lykie so nie. Kyk, myne het 'n skerp punt onder. Myne staan regop. Daar's sy. En dan bene oop. Kyk, myne se bene is oop, mooi, maar kyk. In die middel sirkel, skerp punt. Kyk daar, sien julle? Daar's sy, dis bietjie beter, né? Mooi. So met hierdie video werk ons aan visuele perseptuele vaardighede. Dis die boublokke vir lees en skryf in wiskunde. We also working on visual motor integration, copying, fine motor skills and planning.